Dus sê by my dat ek jou koffie krap, jy is te ver vir 'n koek krap, my lief. Kom nader toe. Sally is op my skoot, ek kan nie nou skuif nie, ok? En Gigi is hier. So skuif 'n bietjie nader, dan gee ek jou koffie krap, toe.